Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. En ek wil bietjie aansluit by gister se woord wat ek met julle gedeel het oor of jy gereed is wanneer Jesus jou kom haal. Of hy nou vandag kom, môre kom, oormôre, wanneer ook al, is jy gereed. Maar nou wil ek 'n bietjie verder gaan. Julle weet, ons het verskriklik baie mense in hierdie wêreld wat eintlik, ek weet dit is hard om dit te sê, maar wolwe is in skaapsklere. Soveel mense is net agter getalle en mense aan om te sê, o, oh, daai persoon, dit is 'n pastoor gebore uit die hand van die Here. O, daai is 'n prediker aan wie se lippe jy kan hang. En ongelukkig gebeur dit so dat daai predikers eintlik wolwe in skaapsklere is. Maar nou hier is die vraag, hoe identifiseer ons hulle? Hoe gaan ons weet, maar daai is 'n wolf in skaapsklere? In Matteus 7 vers 16 sê dit duidelik, julle sal hulle aan hulle vrug ken. Nou kind van God, kom ek vat 'n voorbeeld. Ons het 'n insident een keer by ons kerk gehad, waar ons pastoor aangevat was deur 'n ou in oorsee wat hom so uitmekaar uitgetrek het oor sy sermons. Maar as jy na daai ou se vrug kyk, dit is vrotvrug. Jammer as ek dit so kan sê, maar dis vrotvrug, regtig. Ek meen, hy was al geskei en hy het nie 'n goeie rekord nie. Nou, almal van ons het foute, reg? Ons almal het foute. Ons almal het 'n verlede. Maar hier is die ding. Kan jy sien of daai persoon eintlik uit hulle verlede uitgestap het en hulle is 'n nuwe mens in Christus? Want as jy dit nie kan sien nie, kind van God, en die persoon wil vir jou kom sê hoe die Bybel is, wil vir jou kom God se wil bring, maar daai persoon dra geen vrug nie, dit gaan nie help nie, kind van God. Want soos Jesus ook vir ons sê, dat hoe kan 'n boom wat appels dra, dan skielik pere dra? Of hoe kan water wat skoon is uit 'n brakfontein kom? Hoe kan brakwater uit so 'n fontein kom? Skoon water en brakwater, dit gaan nie werk nie. En dis hoekom dit so belangrik is, kind van God, dat die vrug wat ons uitstraal ooreenstem met dit wat ons sê. En weer eens kom dit af op woorde en aksies. Hoe belangrik is dit nie dat ons vrug ooreenstem met die boom wat ons is? Ek hoop hierdie woord maak sin vir jou, kind van God. Kom ek bid vir ons. Vader, ek bid dat U ons asseblief sal lei en ons sal help dat ons geestelike oë so gefokus sal wees om te weet wanneer iemand vals is en wanneer iemand opreg is. Laat ons asseblief die gees van onderskeiding hê in ons lewens. Asseblief Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie lekker dag hê en kyk mooi na julleself. En onthou, Jesus is baie lief vir julle. Totsiens almal.